Goedemiddag allemaal. Ik is Julia Johnson en ik wil niet graag een boodschap brengen aan die boek van Genesis 18 van vers 14. Zou iets vir die Here te wonderbaar wees. Hierdie tyd oor 'n jaar sal ek na jou terugkom en Sarah sal sien nie. Maar Sarah het dit ontken en gesê ek het nie gelag nie, want sy was bang. Maar hy sê nee, maar jy het gelag. Die boodskap wat die Here aan Sarah gegee is, veronderstel om Sarah vreugde te verskaf. En God het 'n belofte aan Sarah gemaak dat hy terug gaan kom en sy belofte aan haar gaan nakom. En die rede hoekom Sarah gelag het, is God se tyd is die ons tyd nie. God se ja en God se nee is op die ons ja en ons nee nie. God se manier van dinge doen is nie hoe ons dinge doen nie. Daarom sê hy, sy gedagtes is hoor as ons gedagte. Sy wee is hoor as ons wee. Maar die feit dat God hierdie belofte aan Sarah gemaak het, was dat Sarah het God se boodskap verstaan. Sarah het God se boodskap verstaan. En as mens verder gaan, en dan sê Sarah, sal ek wel lus het, as hierdie boodskap aan vervulling kom. En Sarah was natuurlijk al op 'n baie ver gevorderde ouderdom. En ons almal het gelees hoe oud was Sarah, toe God die belofte aan haar nagekom het. En vir baie was Sarah 'n grap. Maar Sarah het verstaan dat die kind van die belofte was die toekoms. So het God beloftes aan ons almal gemaak. En vir baie lyk dit, maar wanneer gaan die beloftes van God dan nou in vervulling kom? Dit lyk dan die eerste dinge is besig om te beweeg, of dinge is besig om in plek te val. En net so Sarah gelag het en in haar gedagte gedink het, sal ek wel lus het om hierdie kind voor te bring. En hierdie kind kan enige iets mos beteken. Dit is nie net noodwendig dat jy 'n kind in 'n letterlike figuur gaan baar. Maar hierdie kind is ook 'n belofte van 'n